Ek gaan met Ryden en Christopher speel, asseblief. Ryden en Christopher, hoekom dink julle wil feetjies nie hê dat mense hulle sien nie? Van ons moet die elefant nie net toe gee hulle ons nie wense nie. Ek sê dan nie. Hulle twee. Sê maar ek is nou 'n feetjie. Ja. Ryden slaap nou, né? Dan mag ek stilletjies inkom, né? As hy my uitvind, dan is hy gefire. Nee, dat. As ek nou 'n feetjie gewas het, né, en iemand vind my nou uit en ek het mos nie nou die tantie, dan gaan die feetjie manager gaan mos nou uitvind en dan gaan hulle mos my nou weg laat uitskop en dan moet ek nou in die straat is en ook met niks werkie. En hoe sal ek nou vir die kinders wense gee en daai goed? Mens kort die tande. Sjoe, goed. En dis hoekom jy nie feetjies sien nie. Nee, jy kort die tande. En hier is hulle klasmaat, die kind met die baard.